Goeiedag. Ken jy jouself? Ons is vandag by ons tweede antwoord wat ons moet gee as ons vir onsself afvra, ken jy jouself? Is jy een van daai familie? Een koue wintersoggend gaan 'n vrou winkels toe vir inkopies. Sy sien 'n klein seentjie daar rond staan, kaalvoet en sonder warm klere en bibberend van die koue. Sy roep hom, vat hom saam en koop vir hom warm klere. Dankbaar maar verbaas, vra hy haar, is jy dan God? Nee, antwoord sy, maar ek is een van sy kinders. Sy reaksie, ek het gedink, jy is een van daai familie. Is jy en ek een van daai familie? Kom ons lees Efesiërs 2 vers 11 tot 13 en ook 18 tot 19 en dan kyk ons ook wat sê Johannes 1 vers 12 vir ons. Efesiërs, hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte was julle heidene en julle is onbesnedenis genoem deur die wat hulle self die besnedenis noem. Al is die besnedenis net mensewerk aan die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee samenhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God geleef het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Efesiërs 2 vers 11 tot 13. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een Gees vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. En dan 18 tot 19, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word, sien ons dan ook in Johannes 1 vers 12. Hoe is dit moontlik om een van daai familie te wees? Een paar eienskappe wat nodig is, wees gehoorsaam en draai jou kruis saam met Jesus. Wees nederig, sê Sagaria 9 vers 9 vir ons. Wees sagmoedig, ook Sagaria 9 vers 9 en 10, en dan ook Kolossense 3 vers 12 tot 13. Wees saggeaard en sorgsaam, Hosea 11 vers 4. Wees vredevol, Sagaria 9 en 10. Wees versoenend, Kolossense 1 vers 19 tot 20. Wees heilig, 1 Korintiërs 6 vers 11. Ons het weer 'n storie wat ons met mekaar wil deel. As my pa by my is, onder 'n sekere stam inheemse Amerikaners, was dit die gebruik dat 'n seun op sy 13de verjaarsdag die nag op sy eie in die hartjie van die woud moes deurbring, so die seun bewys dat hy 'n man geword het. Die onvermydelike nag het dan ook vir 'n sekere jongman aangebreek. Elke geluid het hom laat wip, elke dier se roep het om laat bewe en meer as een keer wou hy tou opgooi en na die veiligheid van die dorpie toe vlug. Maar hy het gebly en uiteindelik het ook daardie nag tot 'n einde gekom. Toe die lig sterker raak en die jongman dinge om hom kon begin uitmaak, wat hy verstom om nie ver van hom af nie die figuur van sy pa te sien. Met sy geweer langs hom, sy pa het heel nag daar gewaak en seker gemaak dat sy seun niks oorkom nie. Die seun het by homself gedink, as ek net geweet het dat my pa by my was, sou ek glad nie bang gewees het nie. In 'n kinderbriefie wat 'n dogtertjie aan God geskryf het, sê sy, Liewe God, vandat ek van jou uitgevind het, voel ek nooit meer alleen nie. Voel jy soms alleen en eensaam? Nee, moenie wees nie. Wees gekoester en verborge as een van daai familie. Wees verseker, ons Vader hou jou altyd vas en hou altyd oor ons wag. Hy is altyd daar.